Goeiemôre vriende. Wat een mooi dag is het nie, nee. En dis weer eens een groot voorreg om samen met julle te kuier weer vanoggend. Ons is bij die tweede deel van ons gesprek oor die nieuwe normaal. En vandag kyk ons ook naar die tweede deel van Haggai, hoofstuk 2, vers 1 tot 9. Lees dit gerus een bykie eers saam voordat jy naar die boodskap verder luister en kom dan terug. Dan gesels ons lekker saam. Gister het ons een bykie gesels oor hierdie nieuwe normaal. Ons het gesien dat Israël die opdrag gekry het nadat hulle teruggekeer het uit ballingskap om die tempel te herbou. Hulle het hulle self in 'n nuwe normaal beleef en bevind op daardie stadium en dan kom Haggai die profeet en hy sê, herbou die tempel. Dis nou die prioriteit wat julle moet nastreef. Vergeet 'n bietjie van julle eie dinge en fokus op dit wat God wil hê julle moet doen. Nou die bou van die tempel was in 'n sekere sin simbolies. Daarmee het hulle eintlik gesê, maar kyk, God is hier, hy is hier teenwoordig. Dit was ook 'n simbool van wat eintlik belangrik is in hulle lewe. En dan veral hulle verhouding met die Here. Dis wat die tempel in 'n sekere sin verteenwoordig het. Die volk moes nou fokus op hulle verhouding met die Here en om dit weer kerngesond te kry, sodat hulle gereed kan wees en kan leef binne hierdie nuwe normaal waarbinne hulle self bevind het. Ons hoofstuk vandag of ons teksgedeelte vandag is eintlik baie interessant. Want julle sien 4 weke nadat hulle begin bou het aan die tempel het daar 'n stuk moegheid oor hulle gekom. En hulle wou ophou bou aan die tempel. Sommer binne 4 weke. Dis nou nogal haastig en vinnig. En die ou sou kon vra, maar wat het nou eintlik verkeerd gegaan? Ek en jy moet ook maar vir mekaar sê, dit is nie eintlik so vreemd in 'n sekere sin nie. Baie keer begin ons ook maar met projekte en met dinge binne die kerk en met in ons eie geestelike lewe en gou-gou raak ons moeg en wil ons dit los en tou opgooi. Hulle het so na hulle hande werk gekyk, Israel, en tot die slotsom gekom vir watter rede ook al, dat dit waarmee hulle besig is nie goed genoeg is nie. Dit is so asof die tempel van Salomo hier in hulle agterkoppe gehang het en hulle besef het, maar hulle kan nooit ooit dit repliseer nie. Hulle kan nooit ooit 'n tempel bou met dieselfde pracht en praal as die tempel van Salomo nie. Uiteraard van die saak, vriende, was dit eintlik nie moontlik nie. Net om mee te begin, hulle die lat 'n bietjie hoog geplaas vir hulle self. En die ander ding wat vir my interessant is daarvan, is dat 'n mens moet besef, nie een van hierdie mense wat nou aan die tempel bou, het ooit Salomo se tempel gesien nie. Hulle was vir 70 jaar in ballingskap. Nou om en by 15 tot 20 jaar terug in die beloofde land, so jy kyk na amper 100 jaar, wat verloop het. Nie een van hulle het waarskynlik die tempel van Salomo ooit gesien nie. Hulle het stories gehoor oor daardie tempel waarskynlik. En hulle het stories by hulle ouers en hulle voorsate gehoor oor hoe indrukwekkend daardie tempel was. Ek verseker julle, dis hoe dit maar werk. Baie keer is stories
oor die verlede, en in die geval oor die tempel van Salomo, larger than life. Dit is groter en mooier en beter as enige iets wat nou ooit kan bestaan. Daarom het hulle begin dink, dat om hierdie tempel nou te bou, een stuk tyd mors is. Dit is harde werk. Hulle gaan in elk geval nooit weer Salomo se tempel kan bou nie. En hulle het in elk geval nie die hulpbronne om so 'n imposante tempel ooit weer te bou nie. My vriende, wanneer ek so na hierdie teks luister, so 'n bietjie dieper begin delf, dan is daar 'n klompie temas wat so na die oppervlak toe opwel. Die eerste ene het te doen met persepsies en die krag van persepsies in ons lewe. En ek wil amper vir julle sê, maar persepsies is die dood in die pot. Persepsies is nie realiteit nie. Persepsies is dikwels gegrond op halwe waarhede. Hul persepsie was, Salomo se tempel was die beste wat daar ooit was, en in 'n sekere sin, ja, daai tempel was imposant. Daai tempel was lyks geweest. Maar ten spyte daarvan dat hulle dit nooit gesien het nie, nooit regtig geweet het presies hoe groot en hoe mooi daardie tempel was nie, het hulle begin glo wat ook al hulle doen, nie daarby kan kers vashou nie. Daarom nie die moeite werd is om eers te probeer nie. Maar dit beteken nie dat hulle tempel, vriende, die een waarin hulle toe nou bou, van nul en geener waarde is nie. En dat het uiteindelik sou afsteek teenoor die tempel van Salomo nie. Dink 'n bietjie aan jou eie lewe. Ons het ook maar persepsies waarmee ons leef. Persepsies byvoorbeeld oor hoe die toekoms na die lockdown gaan wees. Persepsies oor die toekoms van ons land. Persepsies oor die regering. Persepsies oor my en jou geluk en werksomstandighede. Persepsies oor 'n hele klomp goed. Persepsies ook oor ons verhouding met die Here. Persepsies oor ons ingesteldheid teenoor ander mense. Mense wat dalk van ons verskil en anders lyk en anders optree. Ons het al hierdie persepsies. En natuurlik is daar ook in ons persepsies 'n klomp waarheid ook in opgesluit. Maar hoor mooi. As jy dit mooi gaan toets, is hulle almal halwe waarhede. Ons kan ook 'n klomp goed opnoem waarop ons dan ons gevoelens, ons persepsies kan baseer. Maar dit voorspel nie noodwendig, vriende, ons einde nie. En dat daar vir ons geen hoop en geen toekoms is nie. En daarom moet ons niks doen nie. Daar is 'n tweede temaatjie wat so uit die pot uitprit. En dis die hele ding rondom nostalgie. En sluit hierby aan, by persepsies. Baie keer is ons persepsies gevorm deur die nostalgie wat ons beleef. In Israel se geskiedenis het dit altyd 'n rol gespeel. As Israel in die woestyn is, en die kos is min, en die water is klaar, dan sê hulle, ons wens, jy het ons maar eerder in Egipte gelos, Moses. Die kospotte van Egipte was vir ons beter as om hier in die woestyn te wees en dood te gaan. En so het hulle getrek deur die woestyn, so het hulle die beloofde land ingeneem,
So het elke ding maar in hulle lewe afgespeel en elke keer het hulle terugverlang, teruggehunker na dit wat in die verlede was. Die probleem met nostalgie is weer eens dat het altijd groter als realiteit is. Daar is, dit is altijd beter in die verlede. Terwijl daar, as ek eerlijk is, moet kan sê, weet jy wat, daar is ook goed hier in die verlede gewees, wat vir my bitter sleg was. En wat ook nie rarig bygedra het tot my geluk en my vreugde in die lewe nie. Dis 'n mooi story oor ou Lot se vrou, nê? As hulle Sodom en Gomorra verlaat, dan sê die Here, moenie terugkyk nie. En wat doen sy? Sy kyk terug en ek lees ietsie daarin van haar nostalgie, haar hinkering na die verlede, na wat was. En wat bring dit vir haar in die sak? Sy versteen tot 'n soutpilaar en kan vir die toekoms en die geluk van haar gesin en die toekoms van haar land en volk niks beteken nie. En dis die gevaar wat ek en jy ook het, dat nostalgie ons so vashou dat ons die geleenthede wat ons het vandag nie raak sien nie. Dat ons die geleenthede vir 'n beter toekoms dalk nie benut nie, omdat ons so behep is met die verlede. En dan word ons moedeloos. Die volk Israel hier, moedeloos, moeg, klaar met die wêreld. Kan ook lei tot 'n stuk verbitterdheid nou, want nou beleef ek sleg en nou is ek sommer kwaad vir alles en almal hier om my oor dit wat nou alles verkeerd geloop het. Om te blameer, om verbitter te wees, is sulke niks werd emosies nie, vriende. Dit is emosies wat jou nêrens bring in die lewe nie, jou net ongelukkig maak. Dit is wat hier in hierdie teksgedeelte wat ons gelees het vanoggend homself eintlik maar afspeel. Hulle was moeg en hulle was moedeloos. En waarskynlik oor die persepsies en die nostalgie wat in hulle geleef het. En dan gebeur het dat 'n mens begin kyk na jou realiteit soos hulle ook en hulle sê dis net sleg vandag. Daar's niks goed in vandag nie. En môre gaan net nog erger wees. Wat Israel nie verstaan het nie, vriende, is dat hulle die tempel moes herbou. Nie omdat God 'n blyplek gesoek het nie. Of omdat dit iets indrukwekkend moet wees nie. 'N meesterstuk van goeie bouwerk nie. Maar sodat hulle kan onthou. Wat moes hulle kan onthou? Dat God by hulle teenwoordig is. Hy is nie weg nie. Hy is nie afwesig nie. Elke keer as hulle na die tempel dan moes gekyk het, moes hulle kan sien, fisies kon sien, God was hier. God is hier teenwoordig. Hy het ons nie vergeet nie. Hy is nog net so lief vir ons. Hy gaan nog steeds sy verbond met Abraham, Isaac en Jakob gestand doen. En hier dink ek lê die kern van ons boodskap vanoggend in opgesluit. As ons gaan bly fokus op die verlede, as ons gaan bly fokus op die negatiewe, gaan ons God miskyk. Ons gaan sy beloftes miskyk. En wat is daardie beloftes? Wanneer Jesus na die wêreld toe kom, dan word hy genoem Immanuel, God by ons.
En as hy opvaar hemel toe, dan sê hy vir sy disciples, hy gaan nou na sy Vader toe, maar hy gaan ons nie as weeskinders agterlaat nie. En wat doen hy? Hy gee sy Heilige Gees om hier binnen in ons te kom woon. En daarom kan ek en jy nou ook as Godse tempels so leef met so 'n gesindheid en ingesteldheid teenoor die lewe leef dat ons mekaar as het ware bemoedig en die wêreld aanmoedig om God prioriteit te maak. Wanneer mense na ons kyk as Jesus mense, moet hulle herinner kan word daaraan. God is hier. God het ons nie afgeskryf nie. Hy is hier. Weet jy wat, vriende, as ons dit beginne besef, as ons begin bou aan ons verhouding met die Here, dan gaan het vir mekaar moontlik wees om met moed en durf en geloos vertroue nou vir die Here te leef. Kom ons bid saam. Here, ons kan so maklik meegevoer word deur ons omstandighede, deur dit wat was en die nostalgie wat in ons harte leef en die persepsies wat ons gevorm het, dat ons die huidige toekoms miskyk, dat ons die goeie wat U vir ons wil gee nie raak sien nie. Daarom bid ons, Here, help ons om op U te vertrou. Amen. Baie dankie, vriende. Ons gesels weer môre. Totsiens.